Nou, dit was so lekker hier saam met julle by Renay Real Estate Network Event en jy is die brainchild van dit, of dis jou brainchild eerder. En daar was nagenoeg 50 agente hier vandag. Ja, nader aan 60. Nader aan 60. So hoe voel dit? Dis iets wat jy begin het en kyk wat trek dit. Ek kry hoendervleis as ek praat daarvan, want sekere jare en 'n half gelede het ons begin met die konsep van Renay Real Estate Networking Events. Ek is 'n netwerker, ek is baie lief vir netwerke, want ek glo dis hoe mense aan die gang kom en veral as jy nuut inkom in 'n omgewing of in 'n dorp. Ons is nou so 3 jaar in Mossel Bay en dit was baie daunting om in te kom van buitekant af, soos wat dit seker vir almal is, en op daai manier het ek besluit, as ons nou 'n netwerk het, en jy kan 'n klomp agent, nie net agente nie. Die netwerk gaan nog uitbrei na alles in die property afdeling. Weet, ons sit met baie groot ontwikkelaars. Ah, okay. En ons wil aan die einde van die dag byvoorbeeld vir 'n ontwikkelaar die geleentheid gee en sê, kom na Renay toe, kom doen jou bemarking by Renay. Ons is nie net een agent wat gaan werk op die ontwikkeling nie. Ons is soos in die hele dorp se agente, want my droom is dat ons groei, jy weet, vandag was ons 60, volgende keer ons sê maar 120, en as ons kan double up en ons kan dit bied, hierdie tipe van platform bied vir al die agente in die Garden Route, dan glo ek gaan ons almal begin saamwerk, want daar is vir ons almal die geleentheid om iets te kan doen in hierdie mark. Ja, verseker. Dit voel partykeer of mens baie alleen kan wees, maar Ja, en jy het dit ondervang met die netwerk. Maar eintlik is jy 'n conveyancer. Ja, ek is prokureur conveyancer en 'n notaris. So dit is eintlik my brood en botter, dis die conveyancing deel. Maar ek het by die liefde wat ek het vir die eiendomsmark, voordat ek 'n prokureur, weet, ek het op 29 begin swat, prokureur geword op 34, was ek 'n eiendomsagent geweest. Nou, so jy ken. So ek het al die kursusse gedoen en ek ken dit van daai kant af. So daarom het ek terugbeweeg in die property market in as prokureur. En vir my gaan dit nie so seer daaroor dat ek werk daar uit kry nie. Dit is uit die aard van die saak 'n pluspunt as ek werk kan kry daar uit, maar weet jy wat? Gaan vir my daaroor om hierdie platform te skep vir die eiendomsagente. Verhouding te bou. En verhoudings. En dit is so belangrik dat mens die regte mense, soos in die Engels sê, to have the right people in your corner. Weet, die regte prokureur, die regte bond originator en dan die regte agente. En dit is lekker om 'n vertrouensverhouding te skep en te sien hoe dit werk, en ons het al gehoor van hoeveel transaksies plaasgevind het tussen agente omdat hulle so bietjie oopmaak en mekaar begin vertrou en nou vloei dit. Dis waar, veral hierso, jy weet, ek wil sê die Engelse woord is die split tussen die agente is 50-50 en elkeen is bereid om daai 50% van sy kliënt af te gee of 50% van die eiendom af te gee om dan 'n suksesvolle transaksie te kan hê. Dis waar, ja. En dit is wat kliënte wil sien. Daar word aksie geneem, daar is resultate, die huise verkoop. En op die ou end, as daardie wiel net eers aan die rol gesit kan word, dan het mens momentum. En dis wat ons in die mark wil veroorsaak en dankie dat jy Renay geskep het daarvoor. Ja, baie dankie. Dit is regtig dis my baba. En maar ek glo Renay sal vorentoe uitbrei na ander plekke toe ook, maar ons wil hom nou net eers vervolmaak. Daar's hy.